Adams is 'n man met vele talente en is altyd 'n voorreg om met hom te gesels. Ima, baie welkom. Altyd lekker om jou hier te hê. Baie dankie. Is lekker om weer terug te wees. Ja, altyd lekker. Ja, is cool, man. Die laaste keer toe ons met jou gepraat het, het jy sopas begin met Nooit vir Nooit. Ja. Seisoen 1. Hoe was dit? Dit was amazing, sal ek sê. Ja. 'N bietjie van 'n uitdaging in die begin, want natuurlik wil jy wat allemaal, goed is? Ja, natuurlik. Jy moet natuurlik op jou tone bly en jy moet probeer om vir almal happy te hou, maar ek dink hoe ons die heel eerste seisoen aangepak het, was amazing en om 'n mentor soos Johan Stemmet het in jou hoekie en wat die hele tyd in jou oor en praat, is net amazing. So hy het my baie goeie guidelines gegee en yeah, man. Seisoen 2. Seisoen 2 het ons nou ook al reeds klaar geskiet. Wow. Dit gaat nog lig toe, maar jy weet, ons wissel ons af tussen musiek roulette en dan gaat ons Nooit vir Nooit en musiek roulette. So, seisoen 2 was veel beter, bietjie meer in die skoene vol gestaan en wie was meer op gemak geweest. Wow. Wat ek laf van hulle die meeste is dat die deelnemers is amazing. Mm. En die produksiespan, hulle dra vir jou op 'n skingbord. Hulle maak seker jy is genuinely okay. Wonderlik. Mm. Maak my famous, sien ons dit weer? Maak my famous, ons is nou in ons tweede seisoen en ons nou in pre-produksie en so in Feb, April, is dit weer op die lig. Sure, wonderlik. En wat vir my altyd amazing is, is ons het 1800 meer inskrywings gekry as die jaar tevore. Wow, so nou staan ons op 8000 plus inskrywings. Ek was bly dat die ouderdomsgroep het wyer geword. So toe, ouer mense en jonger mense. En dan kyk jy nog na die demographic lyn wat ook dan groter gegaan het. Wel, dit wys dat jy iets reg gedoen het. Dit vir my was die enigste ding. Ja. Maar weer eens, die is 'n platform vir mense wat nie 'n platform kry nie. En jy sien die hongerte in mense se oë. Jy is by die boer. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ek is by die boer. So, ek het die show bymekaar gesit, intimate met Imo. Ja. En natuurlik ken die mense die grappige kant van my. Yes. Maar intimate met Imo is meer die 5 chapters in my lewe. Ja. En die 5 chapters is oor ek as 'n enkel ou in Mitchells Plain, ek was 'n jolle en jy weet. En dan praat ek van hoe ek Michelle gemeet het, is die tweede chapter van my lewe. En die derde fase was dan kinders kry en pa wees. Die vierde chapter was die adjustment van dit. En die vyfde chapter is die insecurities wat ons allemaal het. Doen ek 'n goeie job as 'n pa? Doen ek 'n goeie job as 'n sanger of 'n presenter? Ja, of 'n besigheidsman. Maar op die einde van die dag kom ek net terug na huis. As jou bond en die liefde reg is by die huis en daai secure is, dan doen jy alles met passie. Jy doen alles met besef. Ja, dis die uitvloei van. En so vir my realiseer jy dan in chapter 5 dat is actually oor jou prioriteite, making people that's not relevant that's more important than family. En dit begin actually by die huis en dan vloei dit oor van die huis af uit. En so so ek doen 'n bietjie van 'n strip down. So daar's natuurlik nog steeds grappe in dit, want mense verwag die emo. Presies, hallo. Maar ek dink die grappe is bietjie meer intellektueel en bietjie op 'n ander vlak waar mense sal weet. Ek sien so uit wanneer gebeur dit? Dit gebeur die 30ste en die 31ste Januarie by die boer. Wonderlik. So ek is weer terug want ek het daar begin eintlik met Tuldaak in Afrikaans like wat 11 jaar gelede. Dit is dit is actually insane. Maar die keer kry hulle vir my bietjie meer strip down. Ja. En ek dink die kruks van die storie van die show is, tussen elke chapter gaan die mic na die gehoor toe en hulle kan vir my iets vra oor die chapter wat ek nou vertel. Oh, dis mooi. Ima, altyd lekker om saam met jou te kuier. Dankie.